Ja, julle kan seker besef dat ek is nie populêr met die feit dat ek sê jy's grotendeels verantwoordelik vir jou fisiese omstandighede, emosionele omstandighede waar jy tans is. So wat jy beleef, moet jy eers in jouself gaan ondersoek: Waarmee hou ek my besig? Wat is my fokus? Wat is my gedagtes? Maar jy sien, die probleem is vir jare al, van eeue af, van die mense begin af, is dit maklik om alles buite en almal buite my die oorsaak en die rede te gee omdat ek ongelukkig is en vies is of wat ook al. En ja, ek herken weer, daar gebeur goed in die fisiese wat nie lekker is nie, wat vir jou kan daai negatiewe emosie opwek, maar jy bly in beheer. Waarop jy gaan fokus, wat jy kies. En dis hoekom, so die dag as jy gaan besef jy is verantwoordelik vir jou situasie en ophou om te blame en ophou almal buite jou die skuld te gee en saam te praat, dan kan jou lewe begin verander.